DMS. Ek wil net in wat doen julle almal vanmiddag hier? Meeste mense wonder, want ons kry so baie, ons word almal uitgenooi na webinars toe, nê? Nee? En ek weet nie of julle dit ook so ondervind nie, maar met 'n webinar, laat ek net gou hierdie mense in laat kom. Met 'n webinar is dit so gereeld dat jy kry bietjie inligting en dis amper asof dit net 'n brag tyd is, nê? Nee? Kyk, ons het so 'n oulike ding en kyk, almal maak baie geld, nê? Nee? En jy sien nie regtig wat in die program aangaan nie. Jy weet nie actually nog steeds nie. Okay, nou is jy oortuig. Okay, ja, okay, daar's mense wat geld maak. Ek kan sien die mense is legit. Maar wat is dit? Wat koop ek? Wat gaan ek kry? Wat se support gaan daar wees? Of moet ek nou maar hoop en bid vir die beste en ek gaan dit nou maar net 'n kans vat, nê? So ek het regtig gedink om dit eerder te probeer kyk of ek nie vir ons dit 'n bietjie makliker kan maak nie. So hierdie is nou natuurlik 'n DMS demo, dit is Afrikaans en dit is wat jy nog altyd wou gesien het. So hoekom is ons wie is almal hier vanmiddag? Ek wil net gou-gou, ja, sê gou vir my hier in die comments. Wie is almal hier? Is dit mense wat belangstel? Mense wat splinternuut in bemarking is, soos jy het nou net met jou bemarking begin? Is jy een van my kliënte of laat ek net gou hierdie skermpie skuif, of is jy al 'n geruime tyd in bemarking en jy soek 'n nuwe idee, jy wil kyk wat doen ek en jy wil kyk of jy dit ook kan doen, nê? Nee? So sê net vir my in die comments watter enetjie is jy, een van daai 1, 2, 3 of 4, laat ek net gou-gou weet. Toetjie is van Pretoria uit Den Haag, Lisel, can everybody else? Wat is reg, Erika, ek verstaan. I'm with you. Lucille is van Alberton. Ah, dis so lekker om julle almal te sien. Okay, ek wil weet wat is DMS? Ek is op Legacy. Okay, en ek gaan vir jou wys. Lucille sê sy stel belang. Ek weet Lucille vra al baie lank, geruime tyd, soek na nuwe idees. 3 en 4, my kliënt en 'n geruime tyd in bemarking. Rosemary is ook een van my kliënte, geruime tyd in bemarking. Nuut in bemarking is Susan. Erika is nuut in DMS. Okay, so ons het hier's 'n paar nuwe mense en dan, okay, goed. So ons is 'n baie goeie mengsel van 'n goeie audience, nê? Nee, ons is 'n ietsie van alles. En ek wil hê almal van julle moet waarde vind vandag. So ek gaan so 'n klein bietjie oor alles net vir julle verduidelik. Goed, kom ons kyk gou-gou hier. Net gou-gou teruggaan. Dis baie moeilik as jy gewoond is twee skerms en nou is jy ewe skielik net een skerm. Okay, so ons is 'n baie goeie gemengde gehoor vandag. Party van ons kyk, party van ons het reeds begin, party van ons is al lankal in bemarking, maar vandag ek gaan dit regtig eenvoudig hou. Ek gaan nie, dit is nie 'n ophype nie. Ek is nie hier om enigiemand te beïndruk nie. Ek is hier om te kom verduidelik en dit duidelik te maak. Ek is nie hier om enigiemand te oortuig om van ander programme af te skuif nie of enigiets anders of iets te begin wat jy nog steeds niks van weet nie. Ek is hier om vir jou te presies te kom wys as jy die oomblik wat jy ja sê, wanneer jy op daai webinar afgeklim het en jy dink, "Joe, ek is nou in vir dit," nê? Nee? En dan ewe skielik gaan dink jy, waarvoor gaan ek nou eintlik ja sê? Ek wil hê jy moet presies weet hoekom gaan jy ja sê. En as jy daai besluit geneem het, dat dit nie 'n emosionele besluit is omdat ek nou baie excited is nie, want julle, ek kan verskriklik excited raak, totally over excited raak. So ek gaan dit ook calm down, nê? Nee? En ek wil net vir julle die feite wys. Ek wil vir julle wys waaroor dit gaan, dat julle 'n goeie besluit vir jouself kan neem. Okay, goed. Hier is iemand in die waiting room, Marinda. Okay, goed. Wat is DMS? DMS staan natuurlik vir Digital Magnetic System. En dit is van 'n Suid-Afrikaner wat dit create het. Haar naam is Lizelle de Kok. Sy is fenomenaal. Nou DMS is 'n digitale produkstelsel. So dit is nie net 'n digitale produk nie, daar's 'n hele stelsel in verbond, deel van DMS. Dis gestruktureerde opleiding. Dis nie heen en weer 'n bietjie van dit en 'n bietjie van dat nie. Dit word stap vir stap vir jou van die begin af geïmplementeer, vir jou mooi gewys, veral as jy splinternuut in bemarking is. gaan dit 'n baie eenvoudige manier wees hoe om aan die begin te kom, want dit is nie so oorweldigend nie. Dit is een dingetjie op 'n slag. Ons het 'n gemeenskap wat ons is onder 700 mense nog. Dit is 'n gemeenskap wat omsien na mekaar, ons reik uit na mekaar. Ons het amazing mentorskap, ondersteuning. Die training wat ons kry, ons kry soos pod coaching en alles. Ek gaan nou-nou vir julle wys. Ons kry dit van die multimiljonêre. Ons leer by mense wat hierdie ding al deurgegaan het, wat hulle koppe gestamp het, wat gevoel het hulle weet nie of hulle goed genoeg is nie, wat nie geweet het hoe om die proses te gebruik nie, wat nie geweet het om hulle content te doen nie. Ons kry mentoring van hulle af. Dan is dit ook 'n inkomste geleentheid natuurlik. Daar is 'n vaardigheidsontwikkeling, want ek weet nie hoeveel van julle persoon nie en ek gaan nie verwag dat enige een van julle dit nou vir my sê nie. Maar baie kere sit ons met: "Ek dink nie ek is goed genoeg om hierdie ding te doen nie. Ek weet nie of ek dit sal kan doen nie." En hierdie is waar jou vaardighede ontwikkel word, as ook jou menswees, om vir jou te kan sê, hoorie, maar as Latasha dit kan doen, kan Anne dit doen, kan Jillian dit doen. Jy weet, so as regtig 'n en dan moet ek ook vir julle hier baie duidelik sê, hierdie is nie 'n vinnig ryk word skema nie. Dit gaan nie oornag met jou gebeur nie. Jy gaan vaardighede leer. Dit is net soos as jy vandag vir die eerste keer voor 'n klavier gaan sit en jy het nog nooit eers aan 'n klavier geraak nie. Daai oomblik wat jy hom oopmaak, moet jy nie dink jy gaan nou die beste musiek ooit kan speel nie. Want as jy net inval en begin tokkel, nee, ek sê jou nou, jou ma, jou bure, jou man, jou kind, almal gaan vir jou skree, "Stop dit." Nê? Nee? So hierdie is 'n vaardigheid wat jy gaan aanleer. Dit is iets nuut. Dit is ook nie DMS is ook nie net 'n produk nie. DMS leer vir ons. Ek wil net gou-gou, sorry julle, ek moet nou kort die skermpie skuif. DMS is nie net 'n produk nie, maar dit is 'n vaardigheid verpak binne in 'n stelsel. En ek gaan vir julle nou-nou wys hoe dit alles lyk. OK, vir wie is DMS? DMS is, net gou weer skuif. Hierdie is vir mense wat moeg is om te raai. Mense wat op daarvoor is as daar bemarkers is wat jy weet nie meer wat om in jou content te sit nie. Jy's moeg om te raai. Jy weet nie meer hoe om jou stelsel beter te gebruik nie. Jy weet nie meer hoe om jou mindset training, waarop ons so baie van hoor, hoe om dit meer onder beheer te kry nie. Hierdie is ook vir mense wat bereid is om vaardighede te leer. Hier, as jy lui is, los dit. Jy kan sommer nou uit die call uit gaan sit af, gaan doen iets anders, gaan braai, gaan stap met die honde, doen iets anders. As jy lui is, dit gaan nie werk nie, nê? So as jy hier is omdat jy wil weet, jy wil ook nie sukkel nie, jy wil nie hustle nie, nê? Om 'n side hustle te hê, beteken dit jy het aan die kantlyn iets waaraan jy freaking hard moet werk om 'n ekstra geldjie te hê, nê? Maar as jy bietjie pedal to the metal wil hê, as jy daai hefboom wil hê wat vir jou bietjie gaan versnel in jou aanlyn inkomste, dan is DMS die regte een vir jou. En dis mense wat gereed is om op te daag. As jy ook nie bereid is om elke dag jou training te doen en elke dag te doen wat van jou verwag word nie, dan kan jy ook maar nou los, dit gaan nie werk nie. Ons kan maar totsiens sê, dankie dat jy hier was, nê? So jy moet opdaag, jy moet jou training doen. Daar is 'n stap vir stap metode. Lisel gee vir ons 'n hele, nou Lisel het 'n special aan nou van dit ons die kursus gehad het deur die week tot en met vanaand toe, waar sy ook, sy het 'n plan van aksie wat sy gevolg het, wat sy ook vir almal gaan gee wat dan nou met DMS begin. So hierdie is nie vir iemand wat oornag wonderwerke soek nie. Dit gaan nie gebeur nie. DMS is eenvoudig genoeg vir 'n beginner en dan ook vir mense wat splinternuut is. Jy hoef nie te voel ek het nodig om alles met een slag te verstaan nie. Jy gaan hoef ook nie te voel jy gaan alles alleenig hoef te doen nie, né? Nee? OK, so, wat kry jy in DMS? DMS is 'n baie netjiese stelsel. Hierdie is nie goeders wat deurmekaar is nie. Dit gaan jou ook nie voel dat dit all over the show is nie. Dis baie netjies, dis baie gestruktureerd. Dit is vir beginners. Dis beginnersvriendelik, maar ek wil nou ook hierby sê, hoewel dit beginnersvriendelik is, gaan dit jou baie vinnig skuil as jy daai persoon is wat vinnige groei wil hê, nê? Nee? So as jy al reeds 'n bemarker is en jy kom in DMS in, jy het nie nodig om die basics nou weer te leer nie, jy ken mos nou al die basics. Ons gaan dit net gou vir jou kom redefine en bietjie beter maak en dan kan jy skuil, nê? Nee? Hierdie is ook natuurlik vir besighede wat hulle eie bemarking wil verbeter. So jy word ook nie net ingegooi en gelos nie. Daar is baie goeie ondersteuningsnetwerk en die van my kliënte wat hier is. Ekskuus, hierso is iemand wat wil inkom. Van my kliënte ook wat hier is, as julle net in die comment kan sit, as julle kan getuig daarvan dat daar baie goeie hulp is. Daar's baie goeie mentoring en natuurlik my mense, ek's altyd beskikbaar, nê? Nee? Ek verkoop nie aan jou program en ek los jou net nie. Okay, so en wat kry jy hierin? Jy gaan digitale vaardighede kry, jy gaan bemarkingsvaardighede kry. Natuurlik is dit belangrik, want jy moet mos nou, whatever jou produk of jou besigheid of jou diens is, jy wil weet hoe om dit te bemark en jy wil weet hoe om dit op social media te gebruik. Social media is gratis, maar dit help nie jy gebruik 'n gratis platform en jy het nie 'n clue wat jy daar aanvang nie, nê? So ons gaan vir jou leer hoe om die digitale en die bemarkingsvaardighede te doen. Mindset ondersteuning, natuurlik kardinale belang as jy op 'n baie sleg plek jouself is en jy voel, ek weet nie of ek dit kan doen nie." Dan moet ons vir jou by daai plek kry waar jy gaan sê, "Okay, ek gaan dit doen," nê? Nee? So daar's baie baie goeie mindset training, dan die implementeringsopleiding wat daar is, en mense koop nie hierdie net vir 'n kursus nie. Jy koop nie 'n kursus om 'n kursus te verkoop nie. As dit is wat jy wil doen, dan gaan jy altyd gelimit wees. Hier koop jy om rigting te kry en ondersteuning te kry sodat jy vir jou actually iets beters kan bou aan die einde van die dag. Goed. So, wat kry jy nog steeds? Hier sien ons dat dit 'n done for you voordele gaan in hê. Ek ramble nou, maar ek wil hê julle moet alles deurgaan sodat wanneer ek vir julle die stelsel wys, sodat julle weer kan hoor wat ek herhaal, né? Nee? Daar's templates, daar's stelsels, daar's funnels. As jy nie weet wat 'n funnel is nie, dis maar jou e-mails, né? Nee? So sê nou maar jy het nou by Timo gaan opteken. Nou stuur Timo vir jou elke dag 'n klomp e-mails, né? Nee? Jy's in hulle funnel system. Dis wat dit is. Okay, so die funnel system is klaar daar. Al die e-mails is klaar vir jou opgetrek. Daar's outomatisering sodat jy nie self daai e-mails hoef te gaan uittik nie. Daar is hoe jy ook jou statistieke gaan kyk. Jy het nie nodig om alles op 'n spreadsheet te gaan doen nie. Dit is alles geautomatiseer. En dan natuurlik is daar live sessies, mentorskap, updates en accountability. Goed, vir wie is hierdie? Vir wie is DMS? Daar is inkomste potensiaal vir die mense wat dit wil herverkoop. So as jy 'n digitale bemarker is wat programme verkoop en aankoop en dan herverkoop, hierdie is 'n affiliate program. Dit is nie MRR nie, so dit is nie 100% nie. Hier kry jy 90% kommissie. Al die payments gaan ook deur Lazelle se Stripe processing stelsel. Met ander woorde, ons kan vir mense nou offer om dit te kan afbetaal oor 3 maande sonder dat dit jou risiko is, nê? Nee? En dan gaan jy 90% kry van alle verkope. Dan vir besigheidseienaars wat DMS wil kry as 'n belegging in hulle eie besigheid om sosiale media te verbeter, lekker tikfoutjie daar. En dan as jy 'n selfstarter is, as jy iemand is wat 'n talent het, wat kreatief is, wat kennis het, wat 'n stokperdjie het. Nou ek gaan nou net gou vir julle 'n voorbeeld gebruik. Ek het 'n dokter, sy naam is Dokter Marius. Hy het natuurlik 'n talent. Hy werk met mense met beensiektes en slaapterapie. Nou hy moet elke pasiënt deur 'n kursus vat. In plaas daarvan om nou elke pasiënt handjie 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 te vat deur dit alles, het hy nou sy hele program sit hy nou in 'n digitale program. Nou teken die mense op sy program, hulle betaal vir hom en hulle doen dit op hulle eie. Dr. Marius het nou tydvryheid en hy verdien passiewe inkomste, want hy het daai program nou een keer opgestel en nou verdien hy geld daaruit herhaaldelik. Net so as jy, ek gaan nou weer gebruik die klavier. As jy iemand is wat klavierlesse kan aanbied, jy kan net een. Een kind of een persoon op 'n slag kan jy 'n les aanbied, nê? Nee? Maar as jy daai lesse digitaal kan gaan in 'n program sit, kan mense nou by jou program koop en hulle kan dit in die gemak van hulle eie huis koop. So dit maak dit net makliker. En dit is ook vir mense wat retrench is, wat weet dat hulle waardevolle inligting het, sit daai inligting in 'n program en gaan verkoop dit, nê? Nee? So dit is die drie tipes mense wat gaan baat vind uit DMS uit. En hoekom het ek DMS verkies? Nou, die wat my nog nie ken nie of wat nog nie lank van my weet nie, ek net gou hier is nog iemand wat inkom. Die mense wat my nog nie lank ken nie of nou net dalk vandag of gister van my gehoor het. My naam is Latasha de Plooy. Ek het met bemarking begin in Oktober 2023 terwyl ek nog 'n voltydse werk gehad het, want ek was net finansiëel in die moeilikheid. 2 jaar later het ek DMS gekry en ek het ingeplak en ek het onmiddellik gesien, oh my word, hierdie is fenomenaal. Want dit was nie meer vir my net 'n produk wat ek gaan herverkoop het nie. Hier het ek nou vir mense, soos wat ek nou net verduidelik het, vir besighede en dan ook vir talentvolle mense het ek nou 'n uitweg gekry waar hulle kan inkomste verdien. So in die 2 jaar tyd wat ek digitale bemarking gedoen het, het ek Stop rejecting your husband when he wants intimacy. Every time you constantly turn your husband Kan jy away. vir ons mute, asseblief? Okay, daar sy. Ja, julle moet maar net mute, asseblief tog, hoor. So van Oktober 2023 af tot Oktober 2025 het ek 700, net so oor die 700 000 verdien met digitale programme, nê? Nee? Toe ek met DMS begin, maar hou in gedagte, toe is ek al reeds 2 jaar in dit, nê? Nee? So dis nie 'n standaard nie. Toe ek begin het met DMS, het daar vir my baie light bulbs aangekom en ek het ewe skielik gesien my hele niche kan verander. Die hele manier waarop ek digitale bemarking doen, het totaal en al verander, want ek het nou 'n nuwe manier wat ek vir mense kan bring hoe hulle kan inkomste verdien. En van toe af het ek nou 'n gemiddeld van 'n 100 000 rand 'n maand wat ek verdien. Partykeer net onder, partykeer heelwat bo dit, nê? Nee? So ek werk hom op 'n gemiddeld. Ek was ook nou in staat om in my eie program te begin. Nou, ek sou met geen ander program, ek het baie programme gekoop, geen ander program het vir my die geïnspireer en die geleentheid gegee om my eie program te begin nie. Ek het my eie program en ek het nou my eie community ook. So DMS, weet ek ongetwyfeld, laat mense groei. En dan wat het dit vir my verander? Ek het duidelikheid, ek het struktuur, ek het vaardighede, ek het selfvertroue gekry. Dinge wat ek in my lewe nooit gehad het nie. Ek is eintlik 'n introvert. Ek is eintlik 'n baie skaam mens. Ek is nie iemand wat daarvan hou om op kamera te wees nie. Maar weet julle wat? Wanneer jy daai selfvertroue het, dat jy die vaardighede het en jy weet waarvan jy praat, dan maak dit net soveel makliker. So dit is wat en dan gaan ek vir julle nou sê, okay, nou gaan ons uiteindelik ingaan. Kom ons gaan kyk nou na ons wonderlike DMS program. So dit was nou 'n baie lang inleiding geweest, maar ek wou seker gemaak het dat julle presies weet waar ons nou gaan begin. Okay, so ek gaan my skerm weer share en dan gaan ons in DMS ingaan. Okay, hierso is Magnetic Circle. Nou, Magnetic Circle, dit is ons community. Nou, as julle nog nooit skool gesien het nie of weet wat skool is nie, skool kan jy amper sê dit is op die internet, is amper soos 'n tipe Facebook, as ek dit so kan verduidelik, nê? Nee? So Facebook is daar, skool is daar. In Facebook het elke persoon hulle eie Facebook account. Op skool het elke community hulle eie, ek gaan net gou vir julle wys in hoeveel communities ek hier is. Hier's nou 'n hele klomp communities waaraan ek behoort. Hier is my community, Brand Within a Brand, en hier is Magnetic Circle. So in Magnetic Circle is daar, ons is 683 members wat hier in is en ons is nou huidiglik 18 wat nou hier aanlyn is. So jy kan sien ons het 'n momentum call op die 26 ure van nou af. So daar's altyd, jy weet altyd wanneer is die volgende training beskikbaar. Dan natuurlik is dit nes Facebook ook, almal kom Kom vertel hierso, hierso het Nicola nou gesê Nicole het haar eerste seile DMS Pro gehad. Amorey het 'n Valentine's seil gehad, sy het 'n starter seil gehad. So hier kom verduidelik almal en vertel almal en share almal. Hier is waar ons almal vir mekaar bystaan, hè. Kyk soos hierso. Hierso is Yurisha, sy is 'n newbie. Daar's 44 mense wat haar welkom geheet het. Hier het ek ook gister 'n seil gehad, iemand nie wat ingekom het, Susan wat ingekom het. Mense het haar ook verwelkom, nê? So hier word jy verwelkom. Hier gaan mense saam met jou gaan. En ek moet vir julle sê, ons is baie naby aan die Here. Niemand van ons is skaam om te sê ons is Christene nie en ons weet waar ons oorsprong en waar ons inkomste eintlik vandaan kom, nê? So ek gaan nou nie verder oor dit gaan nie. Dan hierso is ook ons top affiliates. Ons top affiliates, elke maand word aangekondig wie ons top affiliates is, ons eerste 3 persone wat die meeste sales gemaak het vir die maand. En dis net om dit te kan celebrate en om mense te motiveer om dieselfde te kan doen. Dan gaan ek gou vir julle wys in die classroom. Dis mos nou die belangrikste deel van alles, is wat gaan in die klaskamer aan. Okay, so heel eerstens, altyd 'n goeie plek om te begin by is om te sê by Start Here. So hier gaan jy in die community inkom. Lisel gaan jou verwelkom. Hierso is 'n welkom videoetjie wat sy vir jou verwelkom. Gaan sy vir jou sê, "Hallo." Kyk hoe excited is sy. Sy's altyd so vol energie en sy is so lief. Sy is altyd vreeslik opgewonde. Hierso is die newbie call. Julle, as die newbies wat hier op hierdie call nou is, as jy nog nie hierdie gaan kyk het nie, you got to watch it. Daai laaste 10 minute vir die wat al reeds in bemarking is, it's going to be a mind shift, né? Nee? So asseblief gaan kyk dit. Dan ook die newbie calls, daar's 'n newbie call elke liewe week vir almal wat splinternuut is. Jy gaan nie wonder en verlore wees nie. Hier gaan jy jou hand vasgehou word. Okay, so dit is in die welcome. Ek weer teruggaan. Dan by step 1, step 1 gaan basies vir jou sê, watse kursus het jy gekoop? Het jy die starter gekoop? Het jy die pro gekoop? En gaan dan na die een wat jy gekoop het. So julle sal sien by die starter, myne is gesluit, want ek het die pro. Hierso is die pro oop. Alles wat in die starter is, is in die pro. So ek het toegang tot alles hier. Ek gaan nou net vir julle wys wat alles in die pro is. Die Secret Sales Weapon. Hierdie is die AI bot wat almal wil hê wat bemarking doen. As jy splinternuut is en jy weet nie eers wat gaan jy op jou video sê nie, hoe gaan jy al hierdie goeders verduidelik nie? Hierdie Secret Sales Weapon doen alles vir jou. So jy gaan, as jy hier ingaan, dan gaan jy hierso is die access to die Secret Sales Weapon. Jy klik op daai link. En die oomblik wat jy op dit klik, maak dit oop in ChatGPT. Ons almal het mos ChatGPT en ChatGPT is gratis, né? Nee? Jy kan, as jy betaal daarvoor, awesome, maar as jy nog die gratis ene gebruik, dis 100%. So jy gaan daarop klik, dan maak die Secret Sales Weapon oop. Die oomblik wat dit oopmaak, tik jy daarin "onboarding". Dan gaan die Secret Sales Weapon, die AI, vir jou 'n paar vrae vra. Nou hoekom is hierdie AI so awesome? Want dis Lisel se AI. Dit is Lisel se ChatGPT wat sy gebruik het. Nou sy het haar hele alles wat sy gebruik het om tot by, onthou, Lisel het nou al oor die R7 miljoen gemaak in Suid-Afrika onder 2 jaar, nê? Nee? So dis haar ChatGPT wat sy gebruik het. Nou het sy hom gaan dupliseer, maar daai ChatGPT ken nou vir Lisel. Daai ChatGPT ken nie vir Latasha nie, ken nie vir Laura Lee nie, ken nie vir Gillian nie, ken nie vir Naomi nie. So nou, as julle dit gaan oopmaak, net soos wat ek ook moes gedoen het, ek het geklik, dan gaan tik ek "onboarding". Nou vra daai AI vir my, sê, "Hallo, wie is jy?" En 'n hele klompie vrae. Want daai AI wil nou weet, wie is jy? Sodat daai strategie van Lisel en jou persoonlikheid bymekaar gesit kan word, sodat die content wat daai Secret Sales Weapon gaan skryf, dan spesifiek reg is vir jou. So dit is hoekom ons baie goeie content van die begin af vir beginners kan laat kry, want die Secret Sales Weapon ken die produk, weet waarvan sy praat, praat soos Lisel, maar nou met jou persoonlikheid. OK. So die Secret Sales Weapon is regtig amazing. Dan is hier 'n Perfect Customer Masterclass. Nou as jy nie weet wie jou ideale kliënt is nie, hierdie is iets wat ons almal moet doen. Dit is bitter belangrik dat jy weet met wie gaan jy praat. Nou aan die begin, as dit nou die eerste keer is, dan weet jy, besef nie eers dit is iets waaraan jy gaan moet dink nie. En dis hoekom ek hou van hierdie tipe calls waar ek 'n demo kan doen sodat jy kan weet jy gaan met, wanneer jy jou eerste video maak, nê, nee, met wie gaan jy praat? Jy kan nie met die hele wêreld daar buite kan praat nie, nê? Nee? Jy moet praat met 'n persoon wat soos jy is. Dit gaan 10 teen 1 jou presies, sê nou maar as dit jou tweelingsuster is met wie jy gaan praat, jou beste vriendin is, met jou ma is. Dit gaan iemand wees wat baie soos jy is met wie jy gaan praat. En om daai koneksie te kry, ons het 'n step-by-step framework hierin wat jou leer, dit master you the art of connection, nê? Nee? Want onthou, dit is 'n kuns om met iemand te kan praat in 'n baie kort video om hulle aandag te trek om te sê, ek sal 'n bietjie meer wil weet." Nê? Nee? So daar's 'n kuns daarin verbonde en daar is 'n step-by-step framework. Dit wys vir jou presies hoe om dit te doen. Dan die Magnetic Sales Formule. Nou, as jy dit nie weet nie, daar is sielkunde agter elke verkope. Daar is verskillende maniere van verkoop en natuurlik is daar verskillende kopers. Ek is 'n baie impulsiewe koper, nê? Nee? So jy moet net vir my wys as jy sparkles op 'n ding kan sit, nê? Nee? As jy vir my 'n boek kan gee soos hierdie, nê? Nee? Ek het 'n goue boek, hy's vol glitter. Ek koop vir hom onmiddellik, nê? Nee? Ek is 'n impulsiewe koper. So jy hoef net vir my ietsie moois te wys en ek gaan spring. Maar dan kry jy jou mense wat analities dink, nê? Nee? Hulle soek statistieke. Hulle wil sien, nee, wag 'n bietjie. Sê vir my hoe die groei gegaan oor die laaste 3 maande, ensovoorts ensovoorts, nê? Nee? Jy kry verskillende tipe kopers. Nou hier in hierdie module leer jy die sielkunde agter daai, hoe jy met jou verskillende kopers kan praat. Baie nice. Dan het ons die Magnetic Daily Content Series. Hierdie is wat jou 'n daaglikse roetine gaan gee. Veral in die begin as dit vir jou bietjie moeilik is, jy weet nog nie hoe werk alles nie, dan gaan jy daai roetine gebruik. Jy gaan in daai content series ingaan en dit gaan vir jou presies wys vir die eerste paar weke hoe om net in daai ritme te kan kom totdat jy voel, okay nee, nou kan ek my eie ding begine doen, nê? Nee? Dan social media content tools is daar, al ons live recall plays is daar, al ons webinars is daar, mindset training, julle, dit is baie baie belangrik, dit is daar. Hierdie is my golden ticket. Hierdie Digital Product Blueprint, met hierdie blueprint het ek baie geld verdien. Want dis hier waar ek praat met mense wat nie net 'n program moet herverkoop nie. Baie mense skop daarteen, hulle verstaan nie dat jy 'n program kan koop, daaruit iets leer, iets kan maak en dan kan jy dit gaan herverkoop ook nie. Vir hulle is dit 'n blok, hulle dink dis net 'n buy and sell, buy and sell. Hulle verstaan nie die groter prentjie nie. Maar met die Digital Product Blueprint is dit hier waar ek net te vir julle vertel het van as jy 'n passie het, kan jy dit verander in jou profijt in. As jy vir iemand klavierlesse gee, kan jy dit in 'n program sit en jy kan dit aan baie mense verkoop, nê? Nee? So wat jou passie ook al is, wat jou en as jy ook nie, as jy wonder, ek wonder wat kan ek doen om vir my 'n inkomste aanlyn te kry, nê? Nee? Dink aan daai een ding. Daar's in jou vriendekring, in jou familie, tussen jou werkskollegas, almal, nê? Nee? Is daar een ding waarvoor almal altyd aan jou deur kom klop? Hulle sal altyd vir jou kom sê, "Kan jy my asseblief help?" Nê? Nee? Soos ek sukkel nou verskriklik met my IT equipment, nê, nee? Want ek het geskuif van Pretoria af terug PE toe en ek het ergens iets opgeneuk. Nou my IT ou gaan net nou na 5 gaan hy nou hiernatoe kom en dan gaan hy dit vir my nou kom uitsorteer. Nou as hy sy kennis kan vervang in 'n produk. En ek het al baie met hom hieroor gepraat en sê ek vir hom, "Zayn, jy los geld op die tafel, nê? Nee? Want nou moet hy hiernatoe ry op 'n Sondag aand. Gaan hy dit by my huis kom sit om my goed te kom uitsorteer. Waar hy dit in 'n program, in 'n lessie kan gesit het en gesê het, en dan maak hy asof hy net met my praat. Hy noem nou net nie my naam nie, dan sal hy sê, 'Natasha, hoeveel keer sukkel jy om jou sound reg te kry op jou rekenaar? Kom ek wys vir jou waarna jy moet gaan kyk in jou settings.' Hy hoef dit een keer te doen. Dan kan ek elke keer na daai selfde video gaan kyk. Ek kan dit koop, ek kyk daai selfde video oor en oor. Hy het nie nodig om weer op 'n Sondag aand na my toe te ry om my goed te kom uitsorteer nie. Dis hier wat ek vir sulke mense vertel hoe hulle inkomste kan verdien. En dis hier waar ek mense gekry het wat skrywers is, wat aanlyn onderwysers is, wat dokters is. Hierdie is die mense wat gesê, ek kan dit sien. Ek kan sien dat ek vir ander mense kan leer of kan serve, ek kan vir hulle 'n diens lewer sonder om 'n diens te lewer. Dan e-mail marketing. Hierso is e-mail. Bitter min van ons mense hou van e-mails. I know, ek's een van hulle. Julle, ek kan 'n e-mail nie verdra nie. Ek like nie om aanhoudend e-mails te kry nie. En veral met die hoeveelheid e-mails wat ek nou het, verskillende profile wat ek het, nê, nee, ek word oorweldig met e-mails. Dis hoekom ek altyd my mense na WhatsApp toe bring. Dit is vir my makliker om te kan sien wanneer iemand vir my 'n vraag vra, want nou moet ek in vyf verskillende e-mail boxes gaan kyk vir e-mails, nê? Nee? Maar met social media het jy nie beheer oor jou account nie. As jy op Facebook is en Facebook flag jou of Facebook vat jou account weg, is jou mense weg. As dit op TikTok gebeur, is dit weg. Dit het met Lisel nou al, ek dink, 3 of 4 keer gebeur wat sy van voor af weer moes begin het. Nou as Lisel nie 'n e-mail lys gehad het van duisende mense wat al in haar e-maillys opgeskryf het nie, sou sy nie vir hulle e-mail kon gestuur het om te sê my TikTok is alweer weg nie, hier is my nuwe link, nê? Nee? Sy sou elke keer haar besigheid van vooraf moes opgebou het. So e-mail marketing, bitter belangrik ook hoe om jou leads in te kry en hoe om 'n verhouding met hulle te kan begine bou ook op e-mail. Dan het jy jou DMS Content Pro Vault. Hierdie is baie amazing. In die Pro, ek gaan nou eers sê in die starter kry jy ook 'n content vault. In daai content vault gee hulle vir jou video's, idees, scripts ensovoorts wat jy kan gebruik op sosiale media, veral in die begin as jy ook 'n bietjie sukkel. Maar met die Pro word dit elke maand nuwes opgesit. Elke maand sit hulle vir jou, want dan gaan kyk hulle, hulle doen aan dis een ding wat Lisel baie goed doen, nê? Nee, sy werk op statistiek. Sy gaan kyk onmiddellik wat is die nuwe trends? Wat se tipe content werk nou? Soos B-rolls het nou vir haar vir baie lank gewerk. Ewe skielik sien sy dit gaan af. Toe begin sy te praat en ewe skielik gaan haar content weer op, nê? Nee? So nou kom sê sy vir ons in ons pros, die content wat jy moet gebruik hierdie maand is, jy moet meer talking video's doen. Hierdie is die tipe musiek, hierdie is die tipe fonts, hierdie is alles wat jy nodig het vir jou content wat nou huidiglik trending is, word in die pros elke maand geupdate. Dan het ons natuurlik ons training calls, replays, ChatGPT, hoe om jou optimale inligting van ChatGPT af te kry, en dan het ons ook ons Canva kursusse wat ons aangebied het wat ons nou hier het, en ja, is ook 'n Canva vir beginners nou ook beskikbaar binne in dit. So dit is alles wat jy kry met DMS. Dis al die verskillende modules wat hierin is. Ek gaan net gou-gou weer vir julle wys. In wêreldwyd, ons is nie net in Suid-Afrika nie. Julle sal sien ons is net so oor die 500 in Suid-Afrika, maar kyk hoe versprei hierdie. Wêreldwyd, nê, gaan dit nou al. So ek het 'n kliënt in Australië, ek het 'n kliënt in Nieu-Seeland, ek het 'n kliënt in Botswana en ek het twee of drie in Namibië. En so o, en een in Georgia, nê? So en dis net ek. So daar is al hoe meer en meer mense begin van DMS uit te vind, want hulle sien ook ons doen dit anders. Dit word anderste aangebied. Ons dink anderste. Ons dink aan hoe gaan jy uit dit uit wat jy gaan leer nou vir jouself iets uit beginne create. Dis bitter belangrik. OK, dan net vinnig vir julle net wys hoe lyk 'n kalender as ons sê ons het 'n kalender. Maandag en Dinsdae is ons besige dae. Julle kan sien hier gaan dit lekker wild, né? Nee? So elke Maandag het ons tech support en ons het 'n momentum call. Momentum call is met Lazel. Dis wanneer Lazel vir ons content audits ook kom doen. So as jy wil weet hoe kan jy jou content verbeter, dan teken jy op. Lazel doen 'n audit en sy sit dit dan bespreek sy dit voor almal. En onthou, hier is nou there's no naming and no shaming. Ons leer van mekaar se foute af, né? Nee? So daar gaan sy sê hierdie kan so verander word, hierdie kan so verander word. Hierdie is great, doen dit, né? Nee? En dan natuurlik ook help sy vir ons om baie oop kop te wees oor waarvoor is jy hier en wat gaan jy hierdie week doen om vir jou doelwitte vir die week te kry. It's baie amazing. Dan het ons ook pod coaching. Die een is van Cecilia Jacobs af en die ander ene is van Zanel af. Hierdie twee is fenomenale coaches. Hulle is getrein ook. So dit is nie sommer net mense wat uit hulle self uit kom praat nie. Hierdie mense weet waarvan hulle praat. Hulle gee baie goeie advies. Dan ons newbie calls is elke Woensdag. En dan het ons ook ons free webinars. Laat ek net sien waar is ons nou hier. So ons by die 15de. So ek kan nog nie sien, het ons 3 dae werkswinkel gehad. Dinsdag, Woensdag en Donderdag. Ek sien nog nie dat ons 'n webinar het nie, maar ek weet ons gaan 'n webinar in hierdie week hê, né? Nee? So dit gaan 10 teen 1 seker nou maar Woensdag wees. So dit is ons kalender ook. En ek gaan dit nie verder uittrek nie. Ek dink ek het vir julle genoeg gewys. Ek glo julle stem saam. Ek sien ek sit lank al hier met my hand in die lug, want ek verduidelik mos altyd heeltyd met my hande. OK, so, nou wil ek weet, wie van julle het vir my vrae wat nou wil vra? En asseblief vra. Onthou, daar is nie iets soos 'n dom vraag nie. Daar is nie iets soos ek weet nie wat hier aangaan nie. Dis hoekom ons hier is. Ons is hier nou om te kan sê hierdie ek kan vir jou so verduidelik. So asseblief, as jy vrae het, jy's meer as welkom. Of laat weet sommer net vir my, het dit sin gemaak? In die eerste plek, het dit sin gemaak? Verstaan jy 'n bietjie meer waaroor DMS gaan en wat alles hier binne aangaan? Okay, Laura Lee, DMS klink regtig empowering. Imagine jy kan iets uit baie knowledge. Exactly. Laura Lee, dit is wat vir my so amazing is, dat jy jou eie kennis kan verander in 'n inkomstestroom, nê? Nee? So ek gaan nou weer wees, Erika, ek het twee dames gehelp in Januarie wat net by DMS begin het en ek het vir hulle gesê, kom ons doen julle low ticket, want ek het 'n low ticket gaan create en gesien hoe gaan hy verkoop? Onthou, niemand anders sê dit is net ek. So hoe gaan ek daai low ticket verkoop kry? Ek het daai low ticket create want ek het geweet daar's 'n demand daarvoor en toe het ek hom meer as 50 keer al verkoop van Januarie af, nê? Nee? So $15 is nie baie geld nie, dis R250. Maar maal nou 250 met 50, dan sien jy is 'n lekker bedragie, nê? Nee? Dis net van 'n low ticket. So as ek begin het met daai low ticket, het ek al my starter lankal betaal, nê? Nee? Net uit daai low ticket uit. Dan het ek nog nie eers sales gedoen op DMS nie. So dit is wat vir my amazing is van hoe jy uit iets wat jy self create kan doen. En al twee daai vrouens is besig om in hulle eie projekte te werk. Ek is baie excited vir hulle. Erika, praat gerus. Jammer, ek sit nie my kamera op nie. Ek wil net vir julle sê Latasha. Is een van daai mense wat so gemaak en so laat staan. Jy gaan alles ernstig. Ek het met haar 'n ernstig oproep gehad oor iets wat ek wil doen en sy het vir my, she told me like it is. En ek sien mense vra tussen Legacy en DMS. Ons kraak glad nie enige ander program nie. Ek was by DMS, maar ek vind net, ag, by Legacy. Maar ek vind net DMS is vir my so meer werd. So, maar ek wil net vir jou sê, regtig, DMS is soos 'n geskenk vir my gegee. So anyone that's thinking about it, really think about it, en as jy iets nodig het, ja, Latasha gaan jou bystaan, ek beloof jou. Dis al. Dankie. Dankie, Erika, dankie, Erika. Ek sien ook jy word gevra watse platform kan 'n mens alles op. Jy kan op enige platform bemark. En dit is die beste is om die een wat jy die meeste gebruik, die een wat vir jou lekker is, nê? Nee? Soos ek is maar 'n Facebooker, ek is nou maar uit daai generasie uit. Ek dink meeste van ons is in daai generasie, ons is Facebookers, nê? Nee? En dan het ek maar ek het op TikTok begin. Maar ek het nie TikTok geken nie, nê? Nee? So dit was vir my 'n groeiproses gewees en ek het niks van TikTok afgeweet nie. Maar die beste ding is eintlik om te begin op een platform wat jy al reeds baie goed ken. En ek het op TikTok begin, want ek wou nie gehad het iemand anders moes geweet het wat ek gaan doen nie. Ek was bang ek fail. As ek dit nie reg doen nie, dan weet my mense ten minste nie daarvan nie. So dis hoekom ek op TikTok begin het. Marinda, ek het nog nie Legacy of DMS nie. Wat is die verskil of is albei nodig? Nee, albei is nie nodig nie. Ek het albei, ek het Legacy en ek het DMS en ek het nog klomp ander goeders ook. Ek het DBA en ek het baie. Ek koop hulle alles, nê? Nee? En die rede daarvoor is want ek leer by almal ietsie. Dis hoekom ek baie en vir baie mense goeders kan vertel waarvan hulle nog nooit gehoor het nie, want ek het dit in 'n ander program geleer, nê? Nee? So op die einde van die dag is byna alles mush together. Ek gaan vir jou verduidelik hoekom DMS vir my makliker is en hoekom ek daarvan hou om eerder DMS te verkoop. Behalwe vir al die ander voordele wat ek julle net van vertel het, is met DMS word jou set-up vir jou gedoen. Jy betaal 'n koneksie, jy betaal 'n fooi en daai fooi sluit in hulle koop jou domein vir jou, hulle koop jou e-mailadres vir jou, hulle doen jou hele setup vir jou. So jy gaan nie nog jou domein koop, jou e-mail koop en dan moet jy self probeer om die connections te doen nie, en as jy dit nie reg kry nie of jy het alles opgeneuk, nou moet jy iemand gaan soek om dit vir jou te doen en jy betaal daarvoor nie, nê? Dit word klaar gedoen vir jou. En ek het vir baie van my kliënte se setups betaal. Ek kan maklik sê vir 80% van my kliënte, my legacy kliënte se setups het ek betaal. So uit my profijt uit moes ek elke keer tussen 300 en R500 betaal het vir iemand anders se besigheid om aanlyn te kom, want ek wou nie gehad het hulle moes gesukkel het nie, nê? Nee? By DMS, hoewel ek net 90% kommissie terugkry, nê? Nee? Dis maar dieselfde, ek sou in elk geval nie 100% gekry het by Legacy nie. Ek kry net 90 by DMS. Maar nie ek of my kliënt hoef te stres oor daai setup nie. Dis wat vir my 'n hengse verskil maak. Want wanneer iemand by my koop, die dag as jy koop, moet jy nie bang wees nie. Die dag wat jy koop, moet jy sê, "Ja, ek's excited." Nee, nou kan ek nie wag nie. Ek's gereed, ek's gereed, nee, so Shamaine. Shamaine was ready to rumble, nee, sy was excited geweest, nee. En dis wat ek wil behou. Ek wil nie hê jy moet nou jou program gaan koop en nou sien jy, o, vrek, wat is GoDaddy? Wat is 'n domein? Hoe weet ek wat om te gaan doen nie? Daai goeders is uitgesluit. Ek kry nou my kliënte in hulle program in en hulle kan dadelik begin met hulle training sonder stres, sonder daai ding wat mense terughou. So dis hoekom, dis 'n groot rede vir my. Dan nee. Nee, jy moenie Legacy los nie. Doen jy Legacy? Ek weet nou nie wie dit is, die Samsung. Dit word nie gelink. Nee, kyk, ek soos ek sê, ek het Legacy en ek het DMS. Jy kan dit link, kan dit op dieselfde Systeme.io sit. Jy betaal dan net $17 per maand. Of jy kan dit apart hou. Dan het jy 'n stelsel vir legacy en jy het 'n stelsel vir DMS. Jy log net by twee verskillendes in, nê? Nee? So jy het nie nodig om die een of die ander een te doen nie. En jy gaan 'n nuwe domein kry vir jou DMS as jy reeds by legacy is. Dan, wat is hier nog? Wat is die pryse vir die starter en die pro en die registrasie? Okay, die starter is, ek praat dollar net, 497. Die pro is 1197. En daai activation fee, daai een wat hulle vir jou alles gaan aan mekaar sit, is $75, nê? Nee? So ek was nie van plan om dit te doen nie. Maar enige iemand wat hulle program binne die volgende 24 uur kry, se activation fee sal ek terugbetaal. Ek het dit reg aan die begin gedoen ook vir my kliënte, maar ek bied eintlik so baie aan dat ek het opgehou om dit te doen, want met my eie program wat ek nou het, het ek ook hierdie maand, as jy in my community is, kan jy 3 van my sessies bywoon as jy 'n nuwe kliënt is, en as jy nog nie in my community is nie, dan kan jy 2 van my sessies bywoon, en elke sessie kos $99 op sy eie as jy dit alleenig sou gaan koop het. So ek gee regtig soveel as moontlik terug. Maar vir my is dit belangrik dat elke persoon wat begin, begin met hulle op die beste voet moontlik. En ek wil altyd help. O, dis Mariaan. O, okay, hallo Mariaan. Ja, Mariaan, jy het gevra om met jy legacy los. Sê net gou vir my, wat bedoel jy met jy legacy los, want jy moet asseblief die legacy los nie. Legacy is nog steeds 'n goeie program. Ek love Legacy. Ek is net verlief op DMS. Enige iemand anders wat 'n vraag het? Het ek iets dalk gemis hier wat ek nie raak gelees het nie? Dit gee my hoop vir die toekoms. Awesome, dis goed, dis goed. Ek is bly. Want daar's 'n hoopvolle toekoms vir jou, né? Dit staan in die woord. DMS klink regtig empowering. Imagine. O, oh, dis wat ek net gelees het. Ja, dis reg. I would buy that program. Tell Zayn. Verseker altyd support Latasha, baie behulpsaam. Wil weet wat is DMS? Okay, Charlene, het ek nou mooi verduidelik? Verstaan jy nou die verskil? Ek scroll net gou-gou weer ander af. Wat is jou community? My community is brand within a brand. En want vir my is dit baie belangrik dat jy van die begin af 'n ander stem hê. Jy moet uniek wees, nê? Nee? So baie van ons begin wanneer ons by 'n program inskakel, of dit Legacy, DBA, DMS, wat maak al die res, maak nie saak nie. Ons almal begin, ons leer by die pros, ons leer by die mense wat al reeds daarin is. En ons sien wat hulle doen en ons gaan na aap hulle, nê? Nee? Ons gaan probeer amper soort van dieselfde ding doen. Want dis hoe ons mos nou leer. Dit is soos wanneer jy skool toe gegaan het en die juffrou wys vir jou ding, jy gaan doen dieselfde, nê? Nee? Maar dan moet daar 'n punt kom wanneer jy jouself moet wees, wanneer jy jouself daar buitekant moet sit. Jou stem moet anders te wees, jou brand moet anders te wees. Dit wat jy daar buitekant gaan sit, moet uniek wees. Mense moet vir jou vra, waarvan praat jy? Nou Charmaine kan vir my nou bevestig hier, nê? Nee? Ons het nou, wie was dit nog? Daar was drie mense wat vir my gevra het, drie bemarkers. Ons het verlede week 'n 3-dag kursus gehad wat gegaan het oor hoe jy jou eie besigheid kan, jou eie produk kan skep met Canva. So almal praat Canva, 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 Canva. En ek sien toe, die eerste keer, die eerste ronde met Canva het die leads het so ingekom. 40 mense 'n dag, nê? Nee? Met die tweede ronde, so 10 'n dag. Nou, miskien 1 'n dag. Toe sien ek, om Canva, Canva, Canva te praat, werk nie meer nie. Almal Canva nog steeds al die pad. Toe gaan verander ek dit en ek maak 'n video. As jy 3 ure het, jy het 3 dae, jy het 3 platforms en ek kan vir jou wys hoe jy kan begin geld maak. Dis Canva. Dis die Canva ding. Want dit is oor 3 dae gedoen. Elkeen is 'n uur lank. Jy kan 3 apps gebruik. Jy kan Canva gebruik en dan bemark jy dit op TikTok en op Facebook, né? Nee? Ek het net my bewoording verander. En onmiddellik het ek weer mense gekry wat navraag gedoen het, want hulle weet nie waarvan ek praat nie. Die bemarkers het eers geweet waarvan ek praat nie, né? Nee? So dit is hoe jy jouself, jou boodskap moet verander. Jy moenie soos die res klink nie. En dis waaroor my program gaan. Brand within a brand. Hoewel ons almal onder dieselfde sambreel is, ons almal verkoop Legacy, ons almal verkoop DMS, ons almal verkoop DBA of Selling with Confidence. Wat maak jou uniek? Wat maak jou anderste? En daarso ek het 'n my community is ook gratis. Jy kan inkom. Ek het een keer 'n week het ons 'n koffiedate. Dan gesels ons saam. Ek het verlede week 'n baie lekker enetjie gehad. Was baie nice geweest. Ek het my mense so 'n bietjie hulle boksies so 'n bietjie gerattle en Charmaine het ook deelgeneem en ek was so trots op haar geweest. En ek probeer regtig, in my community gaan ek vir mense help om hulle self te push, om hulle eie stem te kry, om te kan sê, "Ek is Mildred, maar ek is nie Annie nie. Ek is Susan, maar ek is nie Rika nie. Ek wil nie soos hulle klink nie, ek wil soos myself klink. Ek het my eie besigheid wat ek aan die gang kry." So dis vir my belangrik. Brand within a brand. I've bought the program and it's simply amazing. That is Latasha's own program. Ja, dit is my eie program. Obviously, die community is gratis, maar ek het 'n program wat ek verkoop daarmee. En Erika is een van die mense wat opgeteken het daarvoor. Ons het Vrydag ons eerste sessie gehad. Dit was fenomenaal. Selfs Cecilia het gejoin en Cecilia het gisteraand vir my 'n boodskap gestuur en gesê, "Latasha, dit het my besigheid verander." Eerste sessie. Eerste sessie. En dis wat Cecilia gesê het. Dankie, ek gaan nie Legacy los nie. Wou net weet of dit ek by DMS kan byvoeg. O nee, jy gaan 'n aparte webwerf hê vir hulle twee, want hulle werk glad nie saam nie. Hulle is twee verskillende tipe digitale programme. So nee, jy gaan hulle nie op dieselfde webwerf sit nie. Jy kan hulle in dieselfde Beacon store sit. Dis hoekom ons Beacon stores gebruik. Dis hoekom in my Beacon stores kry jy DMS en Legacy, né? Nee? So ja, gebruik Beacon store. Dan kan jy al twee programme nog steeds bemark. Enige ietsie anders, groot plesier. Enige ietsie anders. Is julle happy? Sê net gou vir my, dit vir julle sin gemaak, as julle happy, verstaan julle DMS, het ek 'n punt bereik vandag? Was ek suksesvol geweest om dit goed te verduidelik? Awesome, ek is baie bly. Hoeveel video's per dag? 3. Ten minste 3. 3 vir 'n gemiddeld, nê? Nee? Veral aan die begin is dit baie belangrik, want jy moet in daai algoritmes inkom. En veral TikTok. Wag. As jy nie 3 video's 'n week wil maak, ag, 'n dag wil maak nie, maar jy wil een video 'n week maak, dan begin jy op YouTube. Dan doen jy een video, maar dit moet long form wees. Met ander woorde, jou video moet langer as 8 minute wees. So teen daai tyd moet jy jou produk baie goed ken, want jy moet weet waarvan jy praat. Dan kan jy elke onderwerp wat, sê nou maar, in DMS is, kan jy gaan studeer daai week. Sê nou maar jy wil vir mense, hoe begin jy 'n aanlyn besigheid? Nê, nee, as dit jou topic is vir die week. Dan gaan leer jy daai module daar in die Pro. Ek het nou nie eers die Pro oopgemaak nie, sorry. Maar binne in die Pro, dan gaan wys dit vir jou hoe begin jy 'n aanlyn besigheid. Dan gaan leer jy daai. Dan skryf jy met die Secret Sales Weapon vir jou content sodat jy 'n video kan maak, een goeie kwaliteit video wat jy op YouTube gaan sit. Ek moet vir julle sê, onthou, YouTube groei baie stadig, nê? Nee? So dit gaan 'n lang proses wees, moenie haastig wees nie. As jy dit soek, Dan gaan maak jy kort videoetjies en jy gaan doen dit op TikTok. TikTok se mensies, hulle maak so, né? Nee? Hulle scroll so. So jou video moet kort, kragtig en dit moet hulle vinnig kan vang. Jy word ook geleer presies hoe om dit te doen. Om mense te laat stop, om mense langer te laat kyk. Ek het dit ook in my eerste koffiedate gehad. Presies hoe doen jy dit om mense te laat stop en tot die einde te kyk? En dit in my koffiedate, soos wat ek gesê het, my koffiedates is gratis in my community. Julle is meer as welkom om te kom saamluister. Hierdie week, wat is die topic nou weer? Wat is die topic nou weer? Ek is 'n vis. Ek is. My gedagtes is baie kort, maar ek maak notas. So hierdie week gaan daar weer 'n great, ek weet nie wat die topic nou is nie, maar ek kan julle nou al sê, ek was so excited geweest toe ek 'n nota gemaak het. It's going to be good, né? Nee? Jy leer en jy kan vra. Jy kan vra en ons gaan lekker role play. Dis baie belangrik ook om in 'n klein groepie te kan begine oefen, né? Nee? Want as jy in 'n klein groepie kan begine oefen, is dit baie makliker om my kamera aan te sit en dit jou video in die wêreld in te stuur, né? Nee? OK, Rika, ekskuus. Jy het klank by my. Klank is goed. O, ekskuus. O, okay Rika, dan is ek bly jy het nou weer klank. Okay, awesome. Goed, lyk vir my ons is almal ready to rumble. Is julle almal happy? Dankie julle alles gekry meer. Ek is ook vir almal, my kinders is hier. Ah, hoor jy, geniet die kinders, geniet die kinders. Ek probeer kyk vir jou, maar my internet wil nie saamwerk nie. Ek weet, Rosemary, hoor jy, myne is net so terrible. Gelukkig het ek nou met data reg gekom, want my Wi-Fi is non-existent. Okay, so die van julle wat nog my Brand Within a Brand community wil join, net om te kom kyk wat gaan daar aan, wat bied ek aan, hoe doen ek dinge baie anderste. Ek dink ek doen dinge anderste. Doen ek dinge anderste, Rosemary? Shamaine, doen ek dit anderste? Maar ek dink ek doen dit anderste. Ja, Erika sê yes. Rosemary sê ja, definitief. So ek doen dinge 'n bietjie anderste. Kom kyk as jy ietsie kan leer en dit kan implementeer in jou aanlyn besigheid. Dit is waarvoor ek hier is. Ek wil hê almal moet wen. Ek wil hê almal moet suksesvol wees. Want en is iets wat ek altyd, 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 altyd gaan sê. There is greatness inside of you. Ons is almal geskape met 'n uniekheid. Ons is almal geskape met 'n talent. Ons is almal geskape om 'n verandering in iemand anders se lewe te maak. En vir my is dit die grootste voorreg wanneer ek iemand kan help om dit te doen. So ek gaan vir julle goodbye sê. Baie dankie vir julle almal. Dankie dat julle saamgekom het. Lekker aand. Baie liefde. Tata.